Fliek Jurassic Park het in 1993 nie net hare laat reis nie, maar ook een algemene bewustheid geskep ten opsigte van dinosaurusse. Minky is 25 kilometer buiten Nelspruit, reg langs die Sudwala grotte, by die Sudwala Dinosaurus Park. Ek is baie opgewonde, want hier is lewensgrote modelle van verskillende dinosaurusse, en hierdie oerdier het my nog altyd gefassineer. Die diere het reeds 230 miljoen jaar gelede al verskyning gemaak en was vir 135 miljoen jaar die dominante gewervelde landdiere. En oor die jare is daar al meer as 1000 verskillende dinosaurusse met behulp van fossiele geïdentifiseer. Ek kan nie wag vir hierdie toer nie. Nee, ons gaan jou bietjie harder laat werk vir hierdie toer vandag. Ons het eindelijk een paar leidrade saamgestel, ons het een hele paar dinosaurusse in die park, maar ons het 3 van hulle geïdentifiseer. En aan die hand van die leidrade wil ons sê, jy moet kyk of jy hulle kan identificeer. Mieke, die vestloe wat jy gaan soek hier so in die park, is het dinosaurus met die klein kop en een klein brein. Hy eet die bomense blare en hy is gevaarlik van achteraf. Hier is jou kloe. Nou maar laat ons sien. Van die grootste dinosaurus word geskat op 60 meter hoog. Maar daar was ook die so klein soos vandagse voeltjies. Daar was plantvreters soos die iguanodon en triceratops en ook vleiseters soos die tyrannosaurus. Dan was daar die drake van die lug, dinosaurusse wat gevlieg het, die pterosaurusse. Hier is die stegosaurus. Bekend vir baie klein brein. Het lyk vir my of daar 'n klein brein daar sal kan inpas. Ek weet nie of jy kan balanseer op hierdie 2 groot pote nie, maar die stert lyk vir my baie gevaarlik. So, ek dink ek het my eerste dinosaurus gevind. Baie slim, my kind. Hoe werk dit dat hy kon balanseer op hierdie 2 agterpote? Al die dinosaurus, hulle is baie slim, hulle kon doen wat hulle wil doen. So hierdie ene, hy kon opstaan met die 2 bene en hy het die blare wat boop die bome is. Hy het een klein brein, maar dit beteken nie dat hy was dom nie. Het een complicated nerve system hier gehad. Dit was soos die ander brein en dit gehelp om sy stert te beheer. Ek neem aan hierdie skibbe was om te beskerm teen vleisvreters wat hom wou aanval van bo af. Ja, jy is reg, Mickey. Hier is nog die ander toe. Vinnigste dier in die park, kropsysteem soos voels, Bonnie and Clyde of Thelma and Louise. Dit klink vir my na 'n moeilike enetjie. Wat sy soek is die 2-potige Streetomimus. Die park het 35 beelde waarvan party gemaak is deur Jan van Sail, wat ook destyds van die diere op ons muntstukke ontwerp het. Ek herken hierdie dinosaurus van die fliks, maar kan nie onthou dat hy so kolossaal is nie. Dis regtig massief en sy naam is die Diplodocus. Die eerste fossiel van sy soort is in 1877 ontdek en die oukies was gemiddeld 33 meter hoog. Moeilik om te glo dat hy volgekom het van blare. Hierdie een is 'n triceratops wat 3 horings beteken. Daar is onsekerheid oor wat die kleur van dinosaurusse was en daarom het kunstenaars hier hul eie verbeelding gebruik. Maar wag, hier is die Streetomimus. Philip, hierdie lyk vir my soos Bonnie en Clyde. Hulle kon beslis vinnig hardloop met daai lang lenige bene. Ja, hulle was beslis vinnig. As mense na hulle kyk, hulle lyk so bietjie soos volstruise. Dit laat dit mense het net 'n bietjie meer geloofwaardig vind dat hulle sê mos dat voels die naaste lewendige familie aan dinosaurusse is. Dis nogals interessant want jy dink voels is tog warmbloedig. Jy weet mense dink gewoonlik aan dinosaurusse as reptiele en koudbloedige diere. Hulle dink dat klein warmbloedige dinosourtjies moontlik vere op die lywe gehad het vir insulasie meer en was dan die oervoorgangers van moderne voels. Dinosaurusse het eiers gelê, hulle het neste gehad. Neskolonies gehad, ouersorg toegepas. Party dinosaurusse se gewrigte is baie soos die van voëls. Hierdie kan mens sien, die beenstruktuur is amper presies soos die van voëls. So ja, ek dink mens kan dit maar as 'n feit beskryf dat voëls die naaste verwante diere aan dinosaurusse is. Nog 'n ding natuurlik is dat hulle 'n kropsisteem gehad, net soos moderne voëls, soos 'n volstruis byvoorbeeld, klippe ingesluk en die klippe het gehelp om die kos te verteer en fyn te maal in die kropsisteem. Jy kan sien die diere het nie tande nie. So dit is waarom hulle die klippies gebruik het, soos moderne voëls en krokodille. So kan ek asseblief my volgende stel leidrade kry? Natuurlik, daar is jou leidrade. Hierdie dier het in Afrika voorgekom. Hy proe bloed en hy het in die Jurassic periode gelewe. Ooh,
hou maar duim vast. Anders as die dinosaurusse het die krokodil oorleef, nadat hulle ook ongeveer 200 miljoen jaar gelede hul verskyning gemaak het. Kenners meen dis omdat hulle lank sonder kos hiberneer. Ek sal julle aanraai om nie aan hierdie modelletjie te vat nie. Nog lewendes in die park is ape en hokke met voels. Daar is 'n paar teorieë oor hoekom dinosourusse verdwyn het. Van 'n botsing tussen die aarde en 'n ruimtevoorwerp en die natuurlike veranderinge op aarde soos 'n suurstofvermindering tot 'n pandemiese siekte soos vigs. Ja, ek het my daarin gekry. Sjoe, uiteindelik. Voel asof ek al lank vir jou sit en wag. Ag, toe nou. Hierdie lyk my verskriklik baie soos die Tyrannosaurus Rex. Ja, weet jy, hy lyk soos T-Rex, maar dit's nie T-Rex nie, dis Allosaurus. Allosaurus het gedurende die Jurassic periode gelewe. En T-Rex, alhoewel hy gefeature het in Jurassic Park die movie, het eintlik in die Kruit of Cretaceous periode dan gelewe, 60-100 miljoen jaar na hierdie een. Maar dis moontlik dat hierdie een dalk 'n oer voor familie kan wees van Tyrannosaurus Rex. Hierdie een se voorpote is definitief langer as die T-Rex in. Ja, beslis. Tyrannosaurus Rex in sy ontwikkeling lyk asof sy kop en sy beenstruktuur, sy skedel baie dikker ontwikkel het en swaarder natuurlik. En soos die skedel swaarder geword het, lyk dit asof die klein armpies gekrimp het. T-Rex se hoofgevegs of aanvalselement was moontlik dan sy kop wat hy soos 'n battering ram kon gebruik om ander diere om te staan. Daar is ook twee denkwyses oor T-Rex. Party mense sê hy was 'n aasvreter geweest, redelik stadige, koudbloedig en lomp, jy weet. Ander mense sê weer nee, hy was 'n aktiewe jagter geweest, kon vinnig hardloop, goed hoor, goed sien, goed ruik, uitstekend jag. So dis maar twee denkwyses. Die lekker van die park is dat jy self kan rondbeweeg of per gids soveel moontlik oor prehistoriese lewe en evolusie kan leer. Diplodocus, Trithiomimus, Brontosaurus, Allosaurus, Stegosaurus, Tyrannosaurus. My kop draai. Hou op brak, Minkie. Wel, dis ten minste lekker om op so'n speelspeel manier al die kennis op te doen.